Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 10 vir 26 Augustus tot 1 September. En ons kyk hierdie week na manne en vroue saam by die kruis. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Efesiërs 5 vers 25 tot 27, dit lees soos volg. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Ek lees weer. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sal wees. Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n dag se les dan saam kan deurgaan. Sit ons asseblief ook seën in vandag se les, sodat U ons elke dag seën in Jesus se naam. Amen. Ai, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ek wil julle net weer aanmoedig asseblief drukkie klein duims op knoppie sodat U sodoende ons kan help om hierdie bediening te versprei. Baie dankie aan elkeen wat ons finansieel ondersteun. As U so voel, in die beskrywing van die video hieronder is die bankbesonderhede. Daar kan u dan vir ons 'n bydra maak. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is vandag by donderdag 31 Augustus. Die een vlees voorbeeld van die huwelik. Nou vra die les, ons moet kyk na Genesis 2 vers 15 tot 25. En het vra, wat gebeur in die verhaal voor die verklaring dat 'n man en vrou een vlees sal wees? Dis in vers 24. Wat gebeur voor die verklaring? Nou dit sê hier so, Genesis 2 vanaf vers 15, toe het die Heere God die mens geneem, en hom in die tuin van Eden gestel om dit te bewerk en te bewaak. En die Heere God het aan die mens bevel gegee gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Ook het die Heere God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. En die Heere God het uit die aarde geformeer al die diere van die veld en al die voëls van die hemel en hulle na die mens gebring om te sien hoe hy hulle sou noem. En net soos die mens al die lewende wesens genoem het, so moes hulle naam wees. So het die mens dan name gegee aan al die vee en aan die voëls van die hemel en aan al die wilde diere van die veld, maar vir die mens het hy geen hulp gevind wat by hom pas nie. Toe het die Heere God diepe slaap op die mens laat val. Terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbene geneem en in plek daarvan met vlees toegemaak. En die Heere God bou 'n rib wat hy van die mens geneem het, tot 'n vrou en bring haar na die mens. Toe sê die mens, dis nou uiteindelik been van my been en vlees van my vlees. Sy sal manin genoem word, want sy is uit die man geneem. Daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees, en hulle was al twee naak, die mens en die vrou, maar hulle het dit nie, hulle het hulle nie geskaam nie. Nou, in Efesiërs 5 vers 31, haal Paulus aan uit Genesis 2 vers 24, waar Paulus sê, daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat, en sy vrou aankleef, en hulle sal een vlees wees. En hier is in betrekking, door die Christen gemeentes, die gesinsverhoudings en vooral die huwelik. Die lesie sê, deur goddelike planning is die huwelik bedoel om 'n een vlees verhouding te wees, waar seksuele eenheid in die emosionele en geestelike eenheid gevind word, en emosionele en geestelike eenheid in die geslagsomgang betekenisvol maak. Nou Genesis 2 vers 24, wat dit daar so verklaar van een vlees, dit verklaar dit oor die huwelik, voor die sondeval, voordat daar sonde was.
Daarom moet het ook op ons van vandaag betrekking hê, ons als Christen mannen en vrouwen, want ons is op pad terug Eden toe. Vandaag sal lewe buit geslagsomgang vreselijk uit en het is vreselijk korrup. Genesis 2 vers 24 sê nie dat die vrouwen seksueel hulle self moet onderwerp aan die mans nie. Paulus redeneer dat die seksuele verhouding soos in Genesis aangedui word nie onderwerping is nie, maar om een vlees te wees. Dit symboliseer nie of verwesenlik nie die oorheersing van die man nie, maar die eenheid tussen man en vrou, so baie dat hulle een vlees is. En hier is 'n baie mooi teologie vir die huwelik en seksualiteit, Efesiërs 5 vers 21 tot 33 en Genesis 2 vers 24. In vers 32 skryf Paulus, hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. So hier is 'n dubbele metafoor. Die Christen huwelik in die lig van Christus' verhouding met sy kerk, en Christus' verhouding met sy kerk in die lig van die Christen huwelik. Wat die Christen huwelik baie speciaal maak, is juist die vergelyking van die Christen huwelik met die verhouding tussen Christus en sy kerk. Boonop, deur aan die kerkse verhouding met Christus deur die lens van 'n omgee Christen huwelik te kyk, verkry gelowiges nuwe insig oor hulle gesamentlike verhouding met Christus. Die vraag aan die einde van die dag, op watter maniere dien Efesiërs 5 vers 33 as 'n kort opsomming van Paulus se raad in Efesiërs 5 vers 21 tot 32? Nou kom ons lees gou-gou. Efesiërs 5 vers 21 tot 32. Dit sê: en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here, want die man is die hoof van die vrou, soos Christus hoof is van die gemeente, en hy is die verlosser van die liggaam. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vrouwe dit ook in alles aan hulle eie mans wees. Manne, julle moet julle eie vrouwe lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor gegee het, om dit te heilig, sodat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. So behoort die man sy eie vroue lief te hê, soos sy eie liggame. Wie sy eie vrou lief het, het homself lief, want niemand het ooit sy eie vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente, want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word. Hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. In alle geval moet elkeen van julle ook afsonderlik sy eie vrou lief hê, net soos homself, en die vrou moet die man eerbiedig. En dit is nou vers 33, wat nou mooi afrond, wat staan van verse 21 tot 32 van Efesiërs 5. Nou dit sê hierso, of vra, indien jy getroud is, hoe kan jy probeer om hierdie beginsel meer ten volle in jou huwelik te implementeer? En gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte onder, ons hoor baie graag van u. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag en hierdie week se les. Heer, waar ons weer kon kyk na die eintlike betekenis van 'n man en 'n vrou wat in die huwelik is, wat baie duidelik tentoongestel word in Christus en sy verhouding met die gemeente en hulle verhouding met u. Here, help ons asseblief om daai voorbeeld te volg. Here, want u plan is die beste. Here, help ons asseblief om nie die gewoontes van hierdie samelewing, van hierdie sondige stikkende wêreld aan te neem nie, maar eerder u wil. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Dan sê ek baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir vandag en hierdie week se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.